het jy hoe bevoorreg jy is as kind van God dat die Heilige Gees in jou woon. Die Heilige Gees was nie uitgestort in die ou bedeling onder die ou verbond nie. Daar was wel 'n paar bevoorregte mense onder die kinders van Israel wat die vaardigwording van die Gees van God van tyd tot tyd kon beleef het in hulle lewens. Daardie bevoordeeldes was konings, priesters, profete en regters. Met ander woorde, die leiers van die kinders van Israel was gesalf met olie en dan het die Heilige Gees oor hulle vaardig geword om hulle taak as leiers goed te kon uitvoer. Daar was enkele ander wat ook die Heilige die die die, die gees van God se vaardigwording kon beleef het in hulle lewe. Byvoorbeeld die psalmdigters Wanneer die gees van die Here oor hulle vaardig geword het, het hulle daai wonderlike psalms gedig. Hierdie bevoorregtes dink ek het die het die res van die volk so jaloers gemaak. Spreek woordelik. Want die res van die kinders van Israel het niks beleef wat hulle beleef het nie. En ook nie die ander nasies nie. Dit was die kinders van Israel wat die gesalfdes gehad het en oor wie die gees van god vaardig geword het om die volk te lei en om hulle take te kon uitvoer. God het egter die uitstorting van die heilige gees beloof aan die kinders van Israel. Ons lees daarvan in Esegiel 36 vers 26 en 27. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. Ek sal my gees in julle binneste gee. God het die kinders van Israel belowe dat hy sy gees vir hulle sal gee om uiteindelik in hulle te kon woon. Dit laat my dadelik dink hierdie profesie aan laasweek se boodskap dat harde harte het gemaak dat die kinders van Israel nie God se stem mooi kon hoor en verstaan nie. Dat hulle nie mooi kon sien waarmee God besig is en dit verstaan nie. Maar hier in hierdie profesie beloof God dat uit die hart van klip uit die mensdom sal uitwegneem en 'n sagte hart daar sal insit wat die woord van God sal kan ontvang en ook uiteindelik die gees van God, die Heilige Gees kon verwelkom. God se plan was egter nie net die kinders van Israel nie. Maar sy plan was dat al die nasies, die kinders van Israel en al die ander nasies, dat die Heilige Gees uitgestort sou word op hulle en uiteindelik in elke gelowige sou kon woon. Joel 2 vers 28 en 29 is die profesie wat dit bevestig. En daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees. En julle seuns en julle dogters sal profeteer. Julle ou mense drome droom. Julle jongelinge gesig te sien. En ook op die diensknegte en op die diensmaagde sal ek in die dae my gees uitgiet. Alle nasies, alle klasse. Hierdie diensknegte en diensmaagde waarvan die gepraat word, dui op die slawe wat in daai tyd was was daar slaverney dat opself die laagste klas in die samelewing die slawe sou ook die Heilige Gees kon ontvang en in hulle kon woon. Die laaste dag het dis aangebreek toe die Heilige Gees uitgestort is op Pinksterdag. Want die belofte was en die profesie was in die laaste dag sal ek my gees uitstort op alle vlees en ons sien dat al hoe meer van die uitstorting van die Heilige Gees plaas gevind het. Daar net al hoe meer mense gevul word met die Gees. Al hoe meer mense tot bekering kom, wedergebore word en die Gees in hulle kom woon. Jesus het sy disippels voorberei op sy hemelfaart, maar dan het hy hulle voorberei dat die Heilige Gees uitgestort sou word nadat hy opgevaar het na die Hemel. Johannes 16:7 Lees ons Jesus se woorde, maar ek sê julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Jesus berei sy disippels voor dat nadat hy opgevaar het, gaan hulle weer skindertjies wees en sonder hom wees nie die Heilige Gees gaan uitgestort word. En wat sou gebeur as die Heilige Gees uitgestort word? Die Heilige Gees sou dan in hulle kom woon. Johannes 14:16. En ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle sy disippels, julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ons is so bevoorreg en so bevoordeel bo die ou bedelingsse mense. Die Heilige Gees was nog nie uitgestort nie. En nou leef ons na die hemelvart en na die uitstorting van die Heilige Gees. En een van die wonderlikste voorregte wat ons het en die Voordeel wat ons het bo die ou bedelingsse mense is 'n ononderbroke gemeenskap met God. Jesus, selfs Jesus was in die tyd wat hy in sy aardse bediening hier op aarde was, was die 12 disippels wat hy na hom te geroep het, wat hy in diens opgelei het, ware disippels van hulle gemaak het, navolgers van hulle gemaak het en toe vir hulle uitgestuur het net voordat hy opgevar het na die hemel om ook te gaan disippels maak. Wat disippels maak. Al was hy by hulle en saam met hulle vir meer as 3 jaar. Was daar tye wat daar wat wat die gemeenskap met hom afgebreek was. Daar was nie ononderbroke gemeenskap met hom nie. Ek dink aan die geleentheid waar Jesus sy disippels laat namiddag oor die see van Galilea gestuur het en hy is hier in die in die 3 ure in die môre by hulle aangesluit het omdat hy homself afgesonder het en gebid het en gemeenskap met die Vader gehad het. Daai tyd was hulle alleen op see en ook in 'n storm en in die storm het Jesus hulle tegemoet gekom en by hulle aangesluit. So daar was on daar was nie ononderbroke gemeenskap gewees al was Jesus self saam met sy disippels gewees nie, maar hy sê dis voordelig dat ek weggaan want dan gaan hy kom en hy gaan in julle woon en hy gaan ononderbroke gemeenskap met God wees. Want wanneer ons Jesus aanneem, dan kom die Heilige Gees in ons in. Hy wederbaar ons en hy kom woon in ons. En as hy in ons in, as hy in ons is, hy in ons woon, dan is Jesus ook daar en die Vader ook daar. Want Vader, Seun en Heilige Gees is een. Wat 'n voorreg. Bo daardie ou bedelingsse mense dat ons ononderbroke gemeenskap met hom kan hê. Die Heilige Gees woon nie net in sekere nasies nie, sekere klasse nie of 'n sekere geslag nie, maar in elke wedergebore kind van God. Die Heilige Gees woon nie net vandag in geestelike leiers nie, bedoelende in predikante of ouderlinge of diakens of watter geestelike leier ook al nie. Hy woon in elke kind van God. Elkeen wat Jesus aangeneem het, word 'n kind van God en die Heilige Gees kom woon in daardie persoon. Ek wil vir jou sê, kind van God, die Heilige Gees woon ook in jou. Glo dit, omhels dit. Ons is so bevoorreg en bevoordeel bo daardie ou bedelingsmense dat die Heilige Gees die parakleet ons is wat in ons woon dat hy ons helper is parakleet ons beteken die een wat saam met ons in ons skoene staan met ander woorde wat jy ook al deurmaak in hierdie lewe die heilig gees die parakleet ons staan saam met jou in jou skoene in daardie situasie die ou vertaling die afrikaanse ou vertaling vertel dit met die trooster maar die parakleet ons is die een wat saam met jou in jou skoene staan en daarom kan hy jou vertroos wanneer jy hartseer is. Omdat hy saam met jou in jou skoene staan, kan hy jou versterk as jy swak voel en aan die einde van jou kragte gekom het. Omdat hy saam met jou in jou skoene staan, kan hy jou bemoedig wanneer jy swaarmoedig voel, wanneer jy te neergedruk voel. Omdat hy saam met jou in jou skoene staan, kan hy jou vermaan as jy verkeerd wil gaan of as jy reeds verkeerd gedoen het, kan Hy jou vermaan, kan Hy jou reghelp. Omdat Hy in jou skoene staan saam met jou, kan Hy jou lei in die hele waarheid. Kan Hy jou lei volgens God se wil? Kan Hy dit aan jou openbaar? En kan Hy die pad saam met jou loop omdat Hy in jou is? Watter hulp jy ook nodig mag hê in hierdie wêreld wat geen mens jou kan bied nie. Wanneer geen mens jou kan help nie, dan kan Ons parakleet ons, jou help, ons helper, die een wat saam met jou in jou skoene staan, omdat hy nie net by jou is, maar dat hy ook in jou is. Hy woon in jou. Ten slotte, kind van God, jy is so bevoorreg dat die Heilige Gees in jou woon en dat jy hom kan ken. Jesus sê, die wêreld kan hierdie kan die Heilige Gees nie ontvang nie. Hommatalom nie ken nie. Hulle hom nie kan sien nie. Hy's nie vir hulle werklikheid nie. Maar ons as kinders van God ken hom. Ons kan hom ook beter leer ken. En ek wil jou aanmoedig om ons Parakletos beter en beter te leer ken, intiemer te leer ken elke dag. Die meeste kinders van God ken ons Hemelse Vader. Baie die meeste kinders van God Ken Jesus Christus, ons Here, die seun van God. Maar daar's kinders van God wat Jesus volg en die Vader aanbid en die Heilige Gees nie baie goed ken nie. En ek wil jou aanmoedig om hom net beter en beter te leer ken. Ek wil jou aanmoedig om die een wat in jou is, die Heilige Gees te waardeer en sy sy teenwoordigheid te geniet elke dag en om intentioneel elke dag gemeenskap met hom te hê waar jy gaan is hy jy's nooit nooit alleen nie volg sy leiding luister na hom as hy met jou kommunikeer dis hy wat jou laat hoor wat Vader sê wat jou laat verstaan waarmee God besig is nie net in jou lewe nie maar ook in ander se lewe Ons is so so bevoorreg. Kom ons waardeer dat die Heilige Gees in ons woon. Amen. Kom ons bid saam. Ek wil vanmiddag in die eerste plek vir u dankie sê dat u die, die Gees uitgestort het dat u in ons woon. En dat u ons lei en rig en help. Baie baie dankie daarvoor. En my gebed is dat elke kind van God bewus sal wees daarvan en u so so sal waardeer. En dan bid ek vir hulle wat u nog nie ken nie, Vader. Dat hulle sal toelaat dat die Heilige Gees u hy aan hulle sal openbaar. Dat hulle sal toelaat dat U Jesus aan hulle kan voorstel dat hulle Jesus kan aanvaar en innooi in hulle lewe en dan kom u in o Heilige Gees en wederbaar daardie persoon en u kom woon in daardie persoon. Ek bid dat elkeen wat nou vir u innooi Jesus in hulle lewe in en vir u aanneem as hulle verlosser en saligmaker dat dit sal gebeur en dat u o Heilige Gees hulle nou sal wederbaar en in hulle sal woon en van hierdie dag af hulle parakleetor sal wees wat saam met hulle in hulle skoene sal staan en die res van hulle lewe vir hulle sal kan help is my gebed in Jesus naam en ek dankie daarvoor amen